Laat bietjie saam met my. Prys die naam van die Here. Vat my woord. Hou my dop. Ons gaan nog die Here lekker saam doen. Matteus 25. Die magte is 10. Hulle is 10. Yes. Is enigste mense. Is dieselfde mense. Yes. Maar die Bybel sê die bruidegom maak so klein bietjie lank. Jy vertoef. Hy weet hy moet daar wees. En hy weet hoe laat moet hy daar wees. Ja. Yes. Maar hy draai eers bietjie in. Ja. Vra eers by hom hoe gaan dit jou? Ah, Here, dankie. Die mense raak naderhand aan die slaap. Ja. Nie van wat nie, van gewag. Gewag, ja. Yes. Prys die naam van die Here. Halleluja. Die Bybel sê terwyl hulle so wag, raak hulle aan die slaap. En daar kom 'n stem. Kom gaan julle nou uit. Weet wat is skap met die ander mense? Dat hulle se lampies geen nie meer reg te keer nie. Here. Piets, hoe kan jou lampie reg te keer gee as jy nie vir die Here reg neem nie? Halleluja. Amen. Here, my Heer. Ai, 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 ai. Oh Jesus. As vir die Here vat op sy woord. Ek wil nie sê as jy nog antwoordjies het in die huis van die Here, moet nie saam met dit 2026 toe gaan nie. Jy gaan verongeluk. Halleluja. Amen nie. Amen. Amen nie. Amen. As jy nog aan olie vra, Papa George, dan moet jy nou klaar maak. Oh, halleluja. Olie is nie 100 rand nie. Yes. As 'n special olie wat jy van God af kry. Halleluja. Dat dit is my geliefde seun. En aan hom het ek 'n welbehaag. Jy sit met daai groot olie binne in jou. Prys die Here. Ai. Prys die Here. Prys die My Here. siel aanbid. Hulle was 10, Ja. 5 kon dit maak. Ja. Halleluja. Maar voor die tyd, die bruidegom was nog nie daar nie. Maar hulle vra die mense. Hulle deur mekaar. Hulle vra. Het jy nie tog vir ons? Alles is net ou olie. Ja. Alles het gebruikte olie. Oh. Waarom sal het nie maak? Jesus. Halleluja. Kry vir jou vars olie vir 'n vars jaar. Halleluja. Kry vir jou vars olie vir 'n vars jaar. Die bruidegom mag miskien hierdie jaar kom. Ja. Prys die Here. Ek kyk mense wat gesond gewas het, wat voor die 25ste hulle is begrawe. Hulle is begrawe. Dis anders wat nou in die hospitaal lê. Yes. Ek kyk nou die dag wat ek in die hospitaal is, ek sien bekende gesigte, Ai. baie. Wie ek staan daar, ek sê Here, kan 'n mens nie 'n plan maak nie? Ek weet die Here kan, maar kan ek nie? Tog ook net my 'n plan maak. Ai, halleluja. Ai, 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 ai. Weer dan draai hy terug met oë vol trane. Hulle sê vir my, jou brief is te laat. Jy moet maandag weer kom vir 'n ondersoek. En dan, ek dink nee, ek het al reeds 400 rand gebetaal. Ek sê ek gaan werk toe. Ek gaan werk toe. Maandag gaan ek werk toe. Eers die hele week. Prys die Here. Maar ek wil vir u sê, gooi olie. Gooi olie. En as jy nie weet wat olie beteken nie, vra, Ja. vra, vra, vra. Ek voel so leeg. Ek voel so ek het niks in nie. Jesus. Gee my tog op. Hoekom is jy so altyd, jy is altyd so opgewonde? Opgewonde. Halleluja. Ek het so bly gevoel soos ek vir Bieks gesien het vanmôre, want ek het gedink hy is al weg. Halleluja. Ek het regtig gedink hy sal werk. Maar die Here, hy het 'n manier van dinge doen. Soek vir jou olie terwyl die tyd nog daar is. Amen. Mag die Here hierdie paar woorde seën.